Sit gerus. Die jaar is verby. Op watter plek is jy? Waar is jy vanoggend? Dis 'n groot vraag om te vra. Ek weet nie of jy dit weet nie. Nou sê nog iemand vir 'n Bybel. Ons gaan nou Bybel lees. Ons gaan baie Bybel lees. Jy gaan my moet volg. Maar ons gaan nou kom. Besef jy daar's 4 slapies. Dan is dit Kersfees. Gaan tel hulle, maar besef jy van vandag af, is daar 10 slapies, dan is die jaar verby. Die einde is hier, hy is in sig. Die einde is hier, en as jy nog iets wil gedoen kry voor die einde van 2025, sal jy moet spring. En ek het vir jou nuus, as dit gaan oor groot handelaars, hulle is toe, jy kry ook nie veel werk gedoen nie. Maar daar is min tyd oor van hierdie jaar. Laas Sondag het ons gekyk en gesê, die Here ontmoet ons altyd op die plek waar ons is. En dit was goed om te weet, maar God ontmoet my waar ek is. Vandag wil ek vir jou vra, nou waar is jy? Myself die vraag gevra, waar is ek? So watter plek is jy vanoggend? Is jy na 355 dae van 2025 tevrede met wat jy gedoen het hierdie jaar? Goeie vraag, né? Is jy tevrede? Iets om oor te dink. Want as jy moet gaan dink daaroor, wat was jou hoogste punt vir die jaar? En wat was jou laagste punt? Iemand sê hier so die beste wat verby is. Die beste dat die jaar verby is, het klink asof dit nie 'n goeie jaar was nie. Maar ja, ek sal maar moet bietjie pastorale berading doen na my eie huis, en kyk wat daar aangaan. My kind is baie reguit, veral na my preke, maar ons gaan nou nie daaroor iets sê nie. Maar as hoogte en as laagtepunte in jou lewe, en vandag sit jy dalk op 'n hoogte of 'n laagtepunt, maar die lewe gebeur. En ek wil met jou iemand deel, Genesis 37, ek wil na sy hele lewe kyk, ons gaan 'n bietjie lekker skuif in Genesis 37, na al sy hoogte en sy laagtepunte, en hoe die Here met hom gestap het. Nou, dis 'n lewe, maar ek moet jou sê, in die tempo wat ons lewens vandag is, teen wat die tempo soveel 1000 jaar terug was, dink ek in ons lewens gebeur daar net soveel dinge as wat daar in iemand se lewe gebeur het in daardie tyd. So ek wil hê jy moet saam met my blaai na Genesis 37. As iemand 'n Bybel kort, hiervoor is Bybels. Ek het vir jou 'n groot Bybel wat daar ook lê as jy nie mooi kan sien nie. Genesis is die eerste boek in die Bybel. Genesis 37 gaan oor iemand met die naam van Josef. Dis nie Josef en Maria nie. Ek weet ons is in Kerstyd. Vandag praat ons met Josef in die eerste boek van die Bybel. So ek wil 'n bietjie saam met jou stap deur sy lewe, en ek wil 'n bietjie met jou deel van hoogte en laagtepunte. So in Genesis 37, jy kan my nou volg, ek gaan vir jou net die verse noem, en seker maak of ek dalk nie 'n fout maak nie, maar ek sal hier en daar iets vra oor daai spesifieke tekste. In Genesis 37 vanaf vers 2 tot 4 is een van sy laagste punte. Want sy pa gee spesiale aandag aan hom, en daar's jaloesie by sy broers. En wat gebeur? Hy ervaar verwerping. Nou kom ons begin so sommer by die begin. Hoe was jou 2025 as ek oor verwerping praat? Moeilike vraag. Maar dis 'n laagtepunt. Verwerping is, jy's nie goed genoeg nie, ons hou nie van jou nie. En dis waarom ek nie op sosiale media is nie. Want sosiale media bepaal deesdae wie hou van my en wie hou nie van my nie. Maar dit was sy eerste laagtepunt. 'n baie belangrike hoogtepunt gebeur net daarna vanaf vers 5 tot vers 11. Die Here gee vir hom profetiese drome. Mooi dink, nie net 'n droom nie, dis profeties. Hou hom vas. Dis 'n profetiese droom, en God begin met Josef se roeping. Hierdie storie van Josef is nie maar net hier, sommer nie. Daar's 'n roeping op hierdie ou se lewe. Iets gaan gebeur in sy lewe. Ek weet nie van jou lewe in 2025 nie, maar het God jou dalk geroep om iets te doen? Het die Heilige Gees dalk vir jou iets gesê wat jy moet doen, al is dit net so klein, maar jy het dit nie gedoen nie.
Jy het dit gemis. Daai oomblik het jy gemis. Jy het God se roeping vir die oomblik gemis. Volgende punt, ons gaan verder, is weer 'n laagtepunt. Dit is in Genesis 37 vers 18. Wel, sy broers wil hom doodmaak. Toe gooi hulle hom daarom in 'n put. Ons is dankbaar daarvoor, die man lewe daarvoor. Wat beteken dit? Sy familie verraai hom. Hoeveel keer het ek en jy nie vriende of familie gehad wat hulle rug op jou draai? Nou kan jy vir my sê, maar dis negatiewe goed wat ek sê, maar dis 'n realiteit. Wil jy moet vereenselwig daarmee vanoggend, ons gaan deur dit stap tot by iets. Dan het hy nog 'n laagtepunt, hy word verkoop as 'n slaaf en hy word Egipte toe gestuur. Die oomblik as jy 'n slaaf word, verloor jy jou identiteit. Dit maak nie saak wie jy is nie. Jy het nie vryheid nie, jy het nie identiteit nie. Nou is jy in Egipte, vreemde land. Selfs as Daniël hulle, vreemde land. Jy kan nie jouself wees nie. Jy kan nie jou lewe geniet soos wat jy wil nie. Ek is by vers 26 in Genesis 37. En so gaan die tyd aan, dinge gebeur vir hom. En dan wil ek jy moet vir my spring na Genesis 39 vers 1. En hier word hy aangestel in Potifar se huis. Maar hy word aangestel as 'n redelike belangrike man om sekere goederes te bestuur. Ek wil hy doen goeie werk. En dit gaan voorspoedig met hom. Hierdie arme man se lewe is dan bo, dan sy onder, dan sy bo, dan sy onder. Is dit nie hoe ons elkeen se lewens gaan nie? Veral hy maandagoggend, dis nogal nie partykeer 'n hoogtepunt nie. Maar nou word hy aangestel, hy's iemand belangrik en dit gaan met hom voorspoedig. Lekker. Ek bedoel, hierdie ou is uit 'n slawerny plek uit, in 'n huis wat hy bestuur. Ek bedoel, ewe skielik het hy dalk 'n bord kos wat hy nie gehad het voorheen nie, want hy het so slawe onder hom. Hy's 'n belangrike man, hy's wel 'n slaaf, maar hy het aansien. Vers 7, Genesis 39, word hy valslik beskuldig deur Potifar se vrou, dat hy 'n verhouding met haar wil hê. En wat is sy reaksie? Hy doen nie wat reg is alleen nie. Hy doen wat God wil hê. Hy's gehoorsaam aan God vir wat reg en wat verkeerd is. Dis 'n ander man se vrou hierdie. So Josef het die regte ding gedoen. Hy het die regte ding gedoen. En wat kry hy daarvoor? In Genesis 39 vers 19. Hy beland in die tronk. Hierdie ou is onskuldig. Hy het niks verkeerd gedoen nie. Hy beland in die tronk. En as jy gaan kyk, het hy om en by 12 jaar in die tronk spandeer. 12 jaar. Nie 2 weke nie, maar hy was gehoorsaam. En in 'n tronk is daar onreg teen jou, daar's lyding. Mense het nie tyd vir jou nie. Terwyl hy in die tronk bly, is hy nog steeds op God gefokus. En wat gebeur? Hy begin aansien kry. Hy begin guns kry. Die Here gee vir hom die guns wat hy nodig het, om aan die einde van die dag 'n beter karakter te hê en uit te styg in sy omstandighede. Dit moet moeilik wees as jy in 'n tronk sit, in 'n plek wat nie lekker is nie, omstandighede is moeilik, en daar uit te styg. Hoe gaan dit met jou en jou omstandighede? Omstandighede speel 'n groot rol in wie wat ek en jy is. Dit kan ons lewens aftrek, dit kan jou optel. Josef saam met die Here kies om op te staan, iets beters te maak. Nou nog 'n hoogtepunt, dis nou nog 'n wonderlike keer. Nou jy onthou ek het vir in die begin gesê, hy het 'n profetiese droom gehad. Terwyl hy in die tronk is daar weer 'n hoogtepunt, en hy het 'n droom vir die bakker en die skinker. Nou is ek by Genesis 40. En nie toe het hy hierdie droom vir hierdie 2 mense wat hy uitlê. En die wonderlike van alles is, in hierdie slegte omstandighede, kom die Here en lig sy gawe uit. Hy het nie sy gawe verloor nie. Almal van ons het gawes, as jy dit nie weet nie. Almal van ons het die gawe om enige iets te doen. Jy het 'n werkgawe. Jy kan dinge by die werk doen, jy kan dinge in die lewe doen. Jy het selfs 'n gawe in die gemeente. Maar wat baie keer gebeur in omstandighede, jy bied jou hande aan, jy bied werk aan, jy bied aan, en ek sê, hier is ek, vir watter hoedanigheid, en iemand gaan jou tee. Die omstandighede is nie lekker nie. Dan gaan ek en jy ons duins terug.
dan sal ons eerder die gawe los, want die omstandighede pas my nie nou nie. Dis nie nou lekker nie. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Josef het dit nie elke dag maklik en lekker gehad nie, maar hy bly in die gawe van God. Die ergste van alles is nou 'n laagtepunt, is die skinker vergeet van hom, en sy hoop word nog 2 jaar uitgestel. So hy vertel vir iemand, moenie my vergeet nie as jy uitgaan, kyk of jy nie 'n plan kan maak nie, ons het nie al die detail daar nie, maar hy sê, help my asseblief, en wat gebeur? Niks. Vir 2 jaar. Dis weer 'n laagtepunt. Hier kom 'n groot hoogtepunt, Genesis 41 vers 14. Die storie is 'n redelike lang ene, maar die punt is, hy kom uit die tronk uit, en hy lê die drome van die farao uit. En weer 'n keer kom die Here, en hy vat hierdie gawe van hom. Dis nou al 3 geleenthede, wat sy gawe gevat word, in omstandighede opgetel word, en vir hom sê, hier's dit, gebruik dit. Nou gaan dit nog verder, hierdie hoogtepunt is, hy word tweede in bevel in Egipte, skielik verhef die Here hom heeltemal. Verder het hy nog 'n hoogtepunt, hy beheer nou al alles wat daar gebeur in die hand. Hy is besig om hongersnood, swaar kry te beheer, want die droom het gesê, bære kos. En toe kom sy broers by hom uit, as jy die hele storie gaan lees, dan sal jy sien sy broers beland by hom, en hier het hy 'n konfrontasie met hulle. Hy konfronteer hulle nie, maar as jy gaan lees, dit is so hartseer, dit het my so geraak. Elke keer wanneer hy met sy broers gepraat het, en hy kom naby trane, dan draai hy om, dan gaan kruip hy weg, dan gaan hy sy hart uit, en dan kom hy terug. En so het hy bietjie met hulle gespeel, en hulle teruggestuur, gaan lees het gerus, en hoe hulle in die moeilikheid was, en hulle het weer teruggekom, en broer moes agterbly, en hy wil graag sy vader en almal by hom hê. Maar dit was 'n laagtepunt, want hy kry swaar daarmee. En dan kom die wonderlikste gedeelte, as ek moet mooi kyk daarna, Genesis 45, Josef kom en hy wys vir sy broers, wie is hy? Met al hierdie mag. Sy broers het hom seer gemaak, sy broers het sy hele toekoms verrenoveer, as jy daarna kyk. Dink jy 'n bietjie vir jouself, die persoon wat jou die seerste en die ergste leed aangedoen het, jy kan ewe skielik in 'n autoriteit staan met al die mag op aarde om daai persoon te maak net wat jy wil. Ja. Jy het al die mag. Jy kan daai persoon maak net wat jy wil. Hoe seer jy die persoon wil maak, jy is baie welkom. Dis die autoriteit wat hy gehad het. Maar hy gaan en hy openbaar hom aan sy broers in liefde. Dit vat, nee. Dit vat aan 'n ou om dit te kan doen. Maar aan die einde van die dag het hy nog 'n hoogtepunt, want aan die einde van die dag is hy op 'n plek waar hy vir sy familie kan sorg. Sy pa het toe teruggekom na hulle toe, ook saam met al die familie, 'n hele trek, jy moet gerus gaan lees hoe baie dinge was dit. En uiteindelik het hulle almal in Egipte gekom, want nou is daar versorging. En die heel laaste gedeelte in Genesis 50. God sorg vir Israel. Onthou Jakob se naam het Israel geword, hulle het kom bly in Egipte, die Israeliete het toe meer en meer geword, ek loop dit nou vooruit, maar God skep 'n situasie om vir hulle te sorg. En toe sê hy einde, as jy hoofstuk 50 gaan verder lees, en toe is Josef aan die einde van sy lewe. Maar dis die Josef storie, op en af, op en af, op en af, maar was 'n plan, die hele tyd deur hom. Hoe was jou 2025? Hoe het hy geloop? Ek is seker as ek 'n mikrofoon begin afgee vir mense, gaan elkeen van julle 'n storie kan vertel. Wat het gebeur in 2025? Op watter plek was jy? Waar het jy jouself bevind die hele tyd? Wat het jy gedoen? Wat was jou hoogte en jou laagtepunte? Ja. Wat was jou hoogte en jou laagtepunte? Ek wil graag oor die gemeente praat, want ek is opgewonde oor die gemeente. Ek praat te veel, partykeer kerk, maar dis my lewe is, wat was die kerk se hoogtepunt vir 2025? Die 1 Junie.
1 Junie toe ons as gemeente besluit om onsself los te maak van die NG Kerk en op ons eie voete te staan volgens die woord van God. En voor ons daai ding beplan het, onthou ek die prokureur het vir my gesê, wat al ons goeders hanteer, te sê, jy vat 'n kans. Sê nou net, dit werk nie uit nie. Toe sê ek vir hom, ek kan nie 'n gemeente bou op sê nou net nie. Dis wat die Here sê, dis die pad wat ons moet loop. Ek het 'n verantwoordelikheid, maar is dit nie wonderlik nie, wat 'n hoogtepunt. Kom ons kyk om ons rond, wat het ons al as gemeente gedoen in 2025? Hoeveel dinge het vorentoe gegaan? Ja, daar was laagtepunte, ek het 'n paar mense begrawe, die lewe gaan aan, mense het geskuif na ander gemeentes toe, mense het getrek na ander dorpe toe, maar dit is klein gedeeltes. Maar ek glo vas, in 2025 het die Here ons gesit op die plek waar ons moet wees. Hierdie gemeente is hier geplant. Daar's 'n skool. Hier is 'n ouete huis. Aan die ander kant van die ouete huis is die welsyn. Ons is in die middel van die bediening. Dit is die beste plek om te wees. Alles is hier om ons. Dis God se plan vir ons. Dis 'n hoogtepunt. Dis baie mooi, nou wil ek jou vra, en ek dink dis 'n vraag wat jy vir my sal wil vra. Hoe op aarde weet ek is op die regte plek? Dit is baie maklik vir ouens hier voor om te sê, jy moet so en so en so maar, en dan stuur mense julle huis toe, en dan weet hulle, en veral, hoe weet ek is in God se wil? Dis 'n moeilike vraag. Want elkeen van ons het 'n ander lewe wat ons gelei het. Hoe weet ek is met die regte dinge besig die hele tyd? Dis 'n vraag. So ek en jy moet daar 'n skrif gaan kyk. So ek wil teruggaan na Genesis 37, toe heel in die begin, Genesis 37 vers 5. Ek wil hê jy moet saam met my lees oor iets wat daar gebeur het. Ons gaan na die begin kyk van Josef, en ons gaan kyk na die einde. En so gaan ons na die begin van jou jaar, of selfs jou lewe, en na die einde waar jy nou is kyk. Genesis 37 vers 5. Josef het 'n droom gehad, en hy het dit vir sy broers vertel. Hulle het toe nog 'n groter weerstand in hom gekry. Hy het vir hulle gesê, luister asseblief na hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind in 'n stuk land, toe my gerf skielik regop kom en ook bly staan. En kyk, julle gerwe kom toe daar rondom myne saam en buig diep voor hom, of buig diep voor my gerf. Kinders, ek wil net vir 'n oomblik stop om julle te help. 'n Koringgerf, hulle het koring met 'n segel, is ek reg? Sekel, dankie vir daai woord, gesny met die hand, en wanneer hulle 'n klomp van hulle bymekaar het, is die vasgemaak, nie met 'n rekkie nie, daar was nog nie rekkies nie, maar dit was vasgebind, en so het hulle hierdie bondels koringare gehad, en dit was genoem 'n gerf, en sy droom was, dat een van hierdie gerwe het opgestaan, is profeties, en die ander het voor hom gebuig. Kom ons gaan verder. Sy broers het vir hom gesê, gaan jy regtig oor ons koning wees? Gaan jy regtig oor ons heers? Hulle het toe nog 'n groter weerstand in hom gekry, weens sy drome en sy woorde. Hy het nog 'n ander droom gehad, en het vir sy broers vertel. Hy het gesê, ek het sowaar weer 'n droom gehad. Kyk, die son en die maan en 11 sterre het diep voor my gebuig. Toe hy dit vir sy vader en sy broers vertel, het sy vader vir hom tereggewys en vir hom gesê, wat is hierdie droom wat jy gehad het? Moet ons, ek en jou ma en jou broers, regtig kom en teen die grond diep voor jou buig? Sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. 2 keer is die gesprek daar, in die droom, profeties, daar gaan gebuig word. Nou die vraag nou is, en ek wil sommer verder gaan, is, ek het gepraat hier oor 'n droom, en het begin alles deur 'n droom, en Josef het drome gekry, en ons vraag wat ons vir mekaar gevra het is ek op die regte plek? Hoe gaan ek dit weet? Wel, Josef se situasie is, hy het 'n droom gehad. Nou het ek en jy 'n probleem, nie almal van ons word mee gepraat deur die Here, deur drome nie. Ek en jy kan nie ons hele lewe beplan deur drome nie. Dit gaan nie oor die droom nie. Want Josef het dit reg gekry om 'n droom te kry en te weet dit is van God. Jy kan maar verder gaan deur die hele storie. Al sy drome weet hy het God hom gehelp om dit uit te lei. Die metode maak nie saak nie. Wat die realiteit is, Josef het 'n verhouding met God gehad.
Anders sou jy nie geweet het, dis van God nie. As ek en jy 'n verhouding met die Here het, en met die Heilige Gees, en God sit iets op ons pad, dan weet ons, dis van hom af. Josef het God geken, dit is waaroor dit gaan. So het jy geweet, dat dit van God af is, net 'n verhouding. Die vertrekpunt is nie die metode nie, die vertrekpunt is verhouding. En dis waarom hy op die regte plek is. Nou wil ek verder gaan om te wys, maar hoekom is hy nog erger op die regte plek? Daar's 5 ander plekke, Genesis 42, 43, nog in 43 en 44. 4 ander plekke buig sy broers voor hom. 4 keer. Die profesie het waar geword. Dit wat God gesê het gaan gebeur, het gebeur. Dit was nodig. Maar dan is daar 1 keer wat hulle voor hom gebuig het, net voor die einde van sy lewe. Nou gaan ek weer na Genesis 50 toe, vers 18. Heel aan die einde, waar sy broers 'n laaste keer voor hom buig. Terwyl jy blaai, wil ek jou net sê, hierdie laaste keer was hulle relatief verbouwereerd. Want Josef het toe net so pas sy pa begrawe. Hierdie broers was eintlik bang. Alles het goed gegaan, pa het nog gelewe. Hulle was regtig verbouwereerd. As ons pa oorlede is, gaan ons broer ons doodmaak. En toe gebeur die volgende. Genesis 50 vers 18. Sy broers het ook self gegaan, voor hom neergeval en gesê, kyk, ons is u slawe. Maar Josef het vir hulle gesê, moenie bang wees nie, want is ek in God se plek. Ek gaan nou verduidelik. Julle het kwaad teen my beplan, maar God het dit vir iets goeds in gedagte gehad, met die doel om te doen wat vandag gebeur, om 'n groot volk aan die lewe te hou. Dus, moenie bang wees nie, ek self sal julle en julle afhanklikes van kos voorsien. So het hy hulle getroos en mooi met hulle gepraat. Josef het baie groot dinge in sy lewe gedoen. Jy het gehoor daarvan, op en af, en in die slegte plekke nog steeds groot dinge gedoen. Maar die grootste ding wat Josef gedoen het is, hy was bereid om terug te staan en die groter prentjie te sien. Hy het die mag gehad om sy broers enigiets aan te doen. Het al die mag gehad. Jy het dalk die mag op 'n plek om die persoon wat jou seer gemaak het, die meeste dinge aan te doen. Maar Josef sien die groter prentjie. Hy sien, God is besig om vir 'n volk te sorg. Hy sien die groter prentjie en het besef, ek moes deur al hierdie dinge gaan, om aan die einde van my lewe, hier waar ek nou is, te wees, om vir God se volk te sorg. Hoe weet ek is in die wil van God? Hoe weet ek is op die regte plek? Die oomblik as ek die groter prentjie sien. Die oomblik as ek bereid is soos Josef om terug te staan en te sê, wat gebeur hier voor my? Dit maak seer, dis nie lekker nie. Ek was al in 'n put in my lewe miskien, dis hoe jy voel emosioneel. Ek was al valslik beskuldig. Maar hier sit ek vandag. Is ek op die regte plek? Tree terug. Kyk na die groter prentjie. En begin sê, Here, wat het U hier aan mekaar gesit, soos in Josef se lewe? Wat het 2025 gebeur? Want daar's 'n groter prentjie, daar's meer. En dan is dit die plek waar ek en jy moet wees. My vraag aan jou dan is aan die einde, ek sluit af. So wat het jy bereik in 2025 saam met die Here? Ek het nou die dag met mense gepraat, dit was wonderlik. Ek het met handelaars en mense te doen gekry. En ek het besluit, ek draai hierdie kaartjie van Sentraal Gemeente by my. En ek en die persoon het gesels, en ek het besluit, ek wil 'n toets met mense begin doen. Dit is baie interessant, baie goed wat jy leer. En ek vra vir die persoon, ken jy Jesus? Nou gewoonlik dan verwag jy die vraag, ja. Dan vra jy, weet jy wie hy is? Het jy al die Bybel gelees? Ja, so nou en dan. Dis gewoonlik wat jy dalk maar kry. En hierdie persoon sê vir my, meneer, ek is wedergebore kind van God. Ek sê, nou kan ek nie verder vra nie, want ek weet wie jy is. Ek weet wat jou identiteit, dis wonderlik om met jou te praat. Die persoon het wel aan my herken, dat
kerk gaan nie op hierdie stadium so wonderlik is nie. En ek vat daai kaartjie van ons, wat ons gebruik vir mense, haal hom uit my beursie uit, en ek draai hom om en ek sê vir haar, lees hierdie kaartjie. Die transaksie is verby, besigheid is klaar gepraat, lees hierdie kaartjie, en die kaartjie sê, dit is tyd om weer by Jesus se voete te sit. En sy vat die kaartjie en sy sê, ek wil hom hou. Ek hoop iets gaan gebeur goed daaruit. Maar wat het jy bereik saam met die Here? Werk net saam met God. Dis hoe ek en jy dit kan doen. Nou kan jy vir my vanoggend sê, maar ek is nie op die regte plek nie. As ek nou moet terugkyk, ek het nie bereik wat ek wou nie. Ek en die Here het mekaar gemis, 'n hele paar keer. Ek het geleenthede gemis. Dis nie die einde nie. 2026 lê voor. Daar's 'n nuwe jaar. 'n Nuwe jaar om te sê, dis tyd om by Jesus se voete te sit en te wag vir wat hy vir jou wil gee, sodat jy saam met hom die pad kan stap, wat dit ook al is, in sy koninkryk. Dis nie te laat nie. Jy kan oorbegin en jy kan saam met die Here stap. Dis nooit te laat nie. Jy het nie nodig om jou lewe eers uit te sorteer nie. Die Here is saam met jou. As jy na Josef kyk, sy lewe was regtig nie uitgesorteer na die beste nie. Dinge het verkeerd gegaan, maar hy het by God gebly. En dis wat ek en jy nodig het. En so sal ek en jy uiteindelik op die regte plek wees, waar ons moet wees saam met God. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons besef dat ons op verskillende plekke in ons lewens is. Ons besef dat ons partykeer op die verkeerde plek is. En as ons teruggaan, dan sien ons hoe het ons daar beland, en dan sien ons, dit is ons eie keuses, maar daar's genade. Dan sien ons, U is 'n God wat ons nie los nie. Net soos wat U Josef deur al hierdie goed gevat het, om 'n groter ding te doen. Wil ek bid, Here, dat U vir ons die groter prentjie sal wys, vir ons sal wys, maar wat wil U hê? Hoe gaan ons 2026 instap? Hoe gaan ons 2025 afsluit, saam met U? Want ja, Here, dis al wat ons nodig het, is om by U te sit. Amen.